Tori paaien voer my op prak, Tori wolke boe my leeg raak vir my. Ek vra jou bly. Ek is bly jy's hier. Ek ook. Na by my. Tori spore voer my dof raak, en die wolke boe my leeg maak oor my. Beteken dit jy erken my van nie as jou halfsussie? Op geene kus. Kom ons oor Roan. Is geneig om toe te slaan. Bietjie soos jy wat nou die onderwerp verander. Meer wonder ek hoekom jy so arm is dat Konrad nie mag weet jy's pregnant nie. Hy's nie die pa nie, ek wil nie mense met skinne. Ja, ek weet. Maar mense gaan iets te sê. Te ben vir eerste probeerslaggie. Beloof ek sal beter raak. Dis nie eintlik. Dit lyk heeltemal fyn. Wat? Dit sit vas. Hier's die ernstig. Ja, ek is. Jy wonder of Konrad die pa is. As hy 2 weke is, kon sy swanger geraak het, toe sy en Konrad nog saam was.